En nou is Kalahari, ek is 'n produsent van Ceres. Ons het ook groot uitdagings met die water van die jaar. Ons gemiddelde reënval is 1100 mm en ons het laas jaar maar net so oor die 400 gehad. So ons moes baie planne maak. En een van die interessante planne waarop ons afgekom het is dat ons die microspuitjies in die boorde, wat gewoonlik mos nou 'n redelike wye radius dat maak, het die een produsent die goeie idee gekom om 'n kondoom oor die spuitjie te sit. En dit beteken maar net dat al die water direk af gaan grond toe en in die wortelsone, direk in die wortelsone val. En dit pas jy maar net toe as jy geweldige groot beperkings op water het. So dis 'n baie goeie plan. Dit wat jy daarvoor, die materiaal wat jy daarvoor gebruik is obviously goedkoop en maklik verkrygbaar. Die ander idee is om die bome te spuit met 'n mengsel van water en kaolien. En wat dit dan doen, dit bedek die blaar en dit beperk dan transpirasie. Dit maak die transpirasietempo van die boom baie stadig. So alhoewel die boom lewendig bly, verloor die boom baie minder vog via transpirasie en dit werk ook vir ons baie goed. Baie dankie. Baie dankie. Koop hy's reg so.